'n Swanepoel. Ek is bemarkingsbestuurder hier by die Oorlogsmuseum in Bloemfontein. Vandag is ons hier by die museum besig met ons secret scarves en ook ons squares of love of blokkies vir liefde wat die museum aangepak het hierdie jaar. Ons het hierdie jaar wat anders is as verlede jaar is hierdie jaar dat ons meer mense betrokke. Ons het vir die dames van en die here van 76 blankets van Mandela ook vir hierdie jaar by saam met ons asook ons vorige jaar se groep van dames aan Bloemfontein wat vir liefdadigheid hekel. En ons hele idee en plan met hierdie projek is om blokkies te vorm wat dan in kombersies verander gaan word. Daai kombersies gaan dan geskenk word aan ons kinderhuis hier in Bloemfontein. Ons gaan hopelik 24 kry, maar dit lyk my ons gaan dalk 'n bietjie meer kry. Ons poog dan ook om die hele labirint waar ons nou staan toe te maak met komberse vir die bewusmaking van die lyding van kinders tydens die oorlog, maar dan ook natuurlik lyding van kinders vandag en dat ons nooit moet vergeet nie en dat ons hoop dat mense ook dan gaan deel vorm om in te tree vir die mense wat vir die kinders veral wat swaar kry en dat ons altyd onthou dat ons daar kan wees vir ander.